Jy kyk nog na Goeiemôre, Good Morning. As jy nou eers by ons aangesluit het, het jy 'n baie indrukwekkende eerste 10 minute van ons vertoning gemis. Ons het gesels oor mense wat wegkruip in badkamers. Ja, maar jy moes daai vraag nou gelees het. Watter ene? Waar was jy? Was jy? Waar was jy? Ons was nog net hier. Ek wil net gou-gou by jou hoor, nê. Ons het nagelaat om haar te vra vir wie sou sy in 'n badkamer wegkruip as jy nou konsert moet gaan kyk. 'n Konsert, Lady Gaga, sonder twyfel. Okay, dit Ek is het baie nog goeie nooit antwoord. gaan kyk nie, maar ek dink is 'n baie talentvolle kunstenaar. Baie mense gaan nie met my saamstem nie. Maar ons laat dit Ek daar. is ook 'n aanhanger van haar, ek dink sy's great. Dankie, Ras. Okay, ek is ook. Ek moet sê Is jy? ek was nie altyd nie totdat ek daai dokumentêr van haar gesien het. Sy's En the dit het hardest my worker in the persepsie room. heeltemal verander. Nou maar goed, ons gesels verder in ons oggendpraatjies en ek wil gou hoor of julle al van klorofilwater gehoor het. Onlangs, ja, maar ek het nie regtig 'n idee. Ek weet wat is klorofil, maar ek weet nie hoe dit by water inpas nie. Ek weet dit kom van die plante af, but other than that I don't really know much about it. Pieter? Geen idee nie. Wat is daai goed wat hulle so op 'n lappie sit en jou uitsit? Is dit Chloroform. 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 Nee, want ek weet as ek nou onder narkose sit, dan is daar een of ander chlorofil of chloroform wat gebeur. Okay. Vertel ons van die Maar water. jy's met ons, Ek nee. moet altyd duiwelsadvokaat wees. Wat het ek hier? Dis koffie. Goed, fokus. Ag okay. Heerlikheid. Julle laat my lag vandag, maar dis glo 'n sogenaamde gesondheidsdrankie. Vloeibare klorofil wat jy in water drup en dan drink. Nou aanhangers beweer dit doen omtrent alles. Dit versterk jou immuunstelsel, detox jou bloed, 'n nuwe woordjie ontgeur jou sweetkliere, gee jou energie, reinig jou ingewande en kan selfs kanker voorkom. So dis nogal 'n lys vir 'n paar druppels in 'n glas water, nê? Nee? Julle sal seker met my saamstem. Hierdie gier het groot gewildheid gekry danksy video's soos die een wat op sosiale media versprei. Kom ons kyk gou. I've never worn deodorant in my life, and here's why. My mom's gotten me to drink chlorophyll water ever since I was a teen, and to this day, I don't need deodorant. Chlorophyll is going to neutralize odor from the inside out. Not only is it an internal deodorizer, it supports digestion and even clears up your skin. And listen, I can promise you this is not a trend, and it's just one of many beauty rituals that my mom has passed down to me. And the best way to describe it is that this works so quietly, yet so powerfully. Try it for a week, and I promise your body's going to thank you. Nou dit klink nogal belovend, nê, nee? Maar kenners waarsku dat daar min tot geen wetenskaplike bewyse is wat hierdie aansprake ondersteun nie. Daar is boonop bekende neeweffekte van vloeibare klorofil, soos ligsensitiwiteit, maagpyn en selfs veluitslae. Swanger en borsvoedende vroue word ook aangeraai om dit eerder te vermy. Sal julle dit probeer na aanleiding van dit wat julle nou gesien het? No. I think I'm big enough and boring enough and old enough now to not just follow things. Ek het toe ek jonger was, was daar mos daai apple cider vinegar craze that everyone was like, "Oh, it's going to make you skinny, gaan jou maag plat maak, gaan alles doen wat jy wil hê in terme van jou gesondheid." Maar toe is daar nog natuurlik nadele daarvan. Blykbaar kan dit die enamel van jou tande regtig like erode en al daai tipe goed. So I kind of try and stay away from stuff that hasn't been properly tested or hasn't been actually prescribed to me by a medical professional. Pieter? Sy het 'n chloroform. Wat is dit? Chlorophyll, Nee, die Fobie. ander een. Chloroform. Sy het 'n chloroform lappie nodig, want daai chlorofil het sy gemaak of sy sluk en jy weet, hy's so geëdit, jy het nooit gesien dat sy dit regtig sluk nie. En my vraag is net, as 'n mens dit nou glo, kan jy haar aanvat op die ou einde van die dag om te sê, maar jy het gesê dit werk en as jy nou die neeweffekte het? Ja, maar dan dit is die ding van hierdie like TikTok and social media medical knowledge, is that you can't go back to that TikToker and say, "Listen, I followed your advice. I did what you said I should do." They can just wash their hands in onskuld and go, "Listen, I said that this worked for me. I didn't say that I was a medical professional dispensing proper advice." Ek dink dat daar's baie mense wat deesdae gesondheidswenke en so aan deel op sosiale media platforms wat nie gekwalifiseerd of 'n kundige is op die gebied nie. En ek dink dit is nogal kommerwekkend. Ja, absoluut. Want met social media, dit versprei soos 'n veldbrand, want hierdie een trend nou en dan gaan dit viral en almal tel op daarop en dan Begin mense dit net gebruik, min wetend wat die neeweffekte kan wees op hulle nie. Maybe I'm just a non-believer, maar rather the doctor must rather tell me what I En need hoeveel to van daai goed is nie clickbait nie, jy weet wat vir jou sê. Dis nou jou finansies moet doen, dis hoe jy huis verkoop, dis hoe jy kar moet koop, dis hoe dit en dan clickbait en dan kom jy by een of ander ding uit. Vra my, ek het al geloer. Mense wil mos altyd ook beter weet, meer weet. So, Maar nou sluit dit eintlik ook vir my aan by die feit dat baie mense sê 'n mens moenie goed gaan Google nie. Jy weet, wanneer jy navorsing doen, wanneer daar miskien jy voel jy het iets onderlede en jy gaan jy raadpleeg, wat is dit, Dr Google. So dit sluit vir my nogal aan daarby ook, want ek meen, dis nou alles goed en wel, jy moet self navorsing doen, maar dan moet jy seker maar net 'n kundige raadpleeg. Ek dink dit is maar die beste manier om dit te doen, want jy weet nooit, jy weet nooit hoe jy gaan reageer op so iets nie. Jy weet nooit, if there's not empirical research around something, I'm not doing it. So dames, hier het ek vir ons 'n oplossing. As ons enige vrae het, ons het die regte platform hier by Goeiemôre Good Morning om die kundiges in te kry, met hulle te kan gesels en lekker 'n one-on-one te kan hê om te hoor of dit werk. So as jy enige kundigheid het in die gebied van chlorofil en chloroform, dan is jy welkom om vir ons te laat weet. Nou ja, moenie alles vertrou wat jy so op die TikTok sien en hoor nie. Bly ingeskakel, want net hierna gesels ons sportminister Arnold Geerdts met die voormalige Proteas, dis nou die allrounder, alom Alom speler. Alom speler Chris Morris. Hierdie ene wil jy nie mis nie en hy gaan jou uitbil vir 'n 6 of gaan hom uitbil vir 'n paaltjie of 3 en slaan vir 'n 6. Goeiemôre.